Hartlik goeiemôre, geliefdes. Ek lees vanoggend vir ons 'n gedeelte uit die Ou Testament uit Klagliedere 3, daarvan vers 21. Maar dit sal ek ter harte neem en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe. Daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop, vir die mens wat na sy wil vra. Ons lees net tot sover. Geliefdes, daar kom dae wanneer 'n mens wakker word en voel asof die wêreld reeds 'n bietjie te swaar op jou skouers lê. Jy probeer jou gedagtes agter mekaar kry, maar die bekommernisse bly voor jou staan. Jy wonder of jy die dag regtig kan aandurf met 'n hart wat al so moeg voel. Dit is juis in sulke oomblikke dat hoop se stem sag fluister, maar nooit stil word nie. Jeremia skryf hierdie woorde hier in Klaagliedere in 'n tyd van rou, verlies en gebroke drome. Maar tog sê hy, maar dit sal ek ter harte neem. Hy kies om vas te hou aan wie God is, selfs wanneer alles rondom hom seer voel. Hoop begin nie wanneer die omstandighede verander nie. Hoop begin wanneer jy jou hart weer herinner aan die waarheid dat God se barmhartigheid elke oggend nuut is. Jy kry elke dag 'n vars bewys dat hy jou nooit sal los nie. Geliefdes, om hoop te hê beteken nie jy voel altyd sterk nie. Dit beteken jy weier om op te gee, want jy weet jou storie lê in die hand van 'n God wat nie verander nie. Wanneer jou hart swaar voel, draai jy. Wanneer jy leeg voel, vul hy jou. Wanneer jy nie weet nie, fluister hy, ek is hier. Ek het jou lief. Geliefdes, laat hierdie dag nie net nog 'n dag wees nie, maar laat dit 'n herinnering wees dat al voel jy broos, God jou nie alleen sal los nie. Sy trou staan vas wanneer jou eie krag nie meer wil nie. Sy liefde hou jou kop bo water wanneer jy self net wil sink. En sy hoop trek jou op, nie omdat jy sterk is nie, maar omdat hy getrou is. Kom ons bid saam. Here, U weet wat in ons binnestes aangaan. U ken ons vrese en ons moegheid. Here, herinner ons dat U goedheid nie opraak nie en dat U ons dra wanneer ons nie meer kan nie. Maak ons hart stil in U teenwoordigheid en gee ons die moed vir elke tree van elke dag. Amen. Geliefdes, mag jy vandag stap met 'n hart wat weer regop staan. Mag die Here jou gedagtes stil maak, jou moed teruggee en jou herinner dat hy jou nie vir een oomblik alleen los nie. En mag sy vrede jou dra en sy hoop jou anker wees in alles wat jy aanpak. Geniet die dag.